I'm so pleased to share with you that the Car Comes event was a great success, and it has taken me some time to edit the footage that I had received, a lot of footage. Unfortunately, as you will see in this little demonstration, they're not cameramen. They don't know what to do with the camera, and so it caused somewhat of a headache for me to edit. Nevertheless, we are so thankful for their efforts. God be praised. While making all the arrangements for the program, Kendall organized for himself and Claire to stay over in Car Comes with the men and to get to know them better. Due to the challenges of editing these videos, I have just decided to let it roll, and there will be captions where it is necessary just to explain what is going on. As you will see, the Nama people are loud and colorful. There's some heartwarming moments where the men gave little sermonettes to the people that they distributed to, but not only that, they prayed with them and encouraged them. And it was encouraging to see the enthusiasm with which they embraced the task that they had volunteered for. So I pray that you'll be blessed by the footage. Dan kan hy druk by 'n nuwe footage. Hulle gaan so baie footage die week kry dat hulle nie gaan weet wat om te doen met dit. En ons werk met Journeywood Bibles. Ons poging is om vir elke mens in die Noord-Kaap wat nie 'n Bybel het nie, 'n Bybel te gee. Het dan nie 'n Bybel in huis? Anker in Jesus vandag. Ons wees geanker in God. Laat ons nie wankel as daar storms kom nie. Die Here seën hierdie huismoeder. Baie dankie dat die deur altyd oop staan, dat ons God se woord kan kom doen in die huis. Mag die vrede hê verder. Dankie my tannie. Dat beteken dat een moeder voor haar om niet bij je staan. Nou, die woord van die Here sê dat in die woord staan geschreven dat ik is die weg, ik is die waarheid, ik is ook die leven. Wie in my glo sal lewe, al het jy ook gesterf. Die boeke van Johannes 1 sê in die begin was dit die woord, en die woord was met God, en die woord was God. Daarom kom ons vandag na u na vore om vir u die woord te kan oorhandig. Maar so neem jy die Bybel as 'n goeie gebaar. Nie net vir nou nie, maar vir ewigheid. Ja? Baie dankie. Dit is 'n potloodjie, ouma. Ja, Ouma, merk ouma so. Ons maak ouma. En as u miskien voel dat een van die manne moet van ons moet hier kom, om vir u bietjie meer te kan verstaan wat die Bybel aan kan verstaan, om by u te kan lees, u kan Bybelstudie gee as u kan u enige van ons sê, ja, asseblief om besoek om weer, want ek wil graag bietjie meer weet. Ek ook miskien ek weet nie om te kan verstaan om te doen. Ek sê so sê Jesaja 15, so sê Jesaja 6, so sê die woord van God. Maar as ons maar mooi gezongen gezien daar. Ja, daarom ook met tranen, maar het is vrede, het moet vrede ook. En ik ben nu omgekomen. Ik ben je Heer Jesus, Heer voor ons gebed die waarde kan je aan Jesus. Heer, maak om verbreek vanmorgen daar die ketting voor Heer van kan je aan die huis van God. Heer, dat is broers, Heer, wat wederstreven is in elkaar met God, Jesus.
Here, die vrede sien we daarin, Heer God, Heer. Here, die liefde die weggegooi, Heer God, Heer Jesus. Maak om vanmorgen, Heer, soos 'n profeet staan en vanmorgen hier te voor, Heer God, Heer Jesus. Omdat die leiding van die Heilige Gees, Heer God, Heer Jesus. Heer, baie dankie, Heer, ek roep het weer terug, Heer, aan die liefde van my broederskap, Heer. Heer, die vrede onder mekaar, Heer, op die dit en die machtigheid. Pero luego sé que es la Biblia. Es la Biblia para te deja ver. Es la Biblia. Toen ging me aan toen met hij Bibel. En dan ging hij Bibel. Maar ik dacht, voor ouders die verschiet en zie je. Hij Bibel dat weg is. Vreselijk maar vanmorgen, in plaats die Heer hierdie boek en hierdie huis van Heilige vanmorgen hier binnen. Hij weet waarvan roepstem vanmorgen in Jezus. Zo op zijn voor jullie dank. Neem van God zijn dankie. Ons doen maar net wat die Vader ons vraagt om te doen. En dank ligt op die roep geweest. Het klopt. Ja, dat is ook En je doet ook gemaakt. Ja. Dat is onmiddellijk een... Met die Bybel in die huis. Here, as in naam van die Here Jesus Christus, so dank U. Here, vir haar huishouding, Heer God, Here, wat U Bybel wat U woord nog gaan huisves met. Here, hy bevestig in die seer as die eerste Bybel in sy huis. Hier sê U is die begin en U is die einde van die Here. Here, laat U die woorde van hierdie Bybel, Here, in sy lewe in Here, kom plaas vanmorgen hierdie Bybel, Here, in sy lewe in Jesus. Dat die belofte van God sal anker in sy lewe in Jesus. Maar ook sy oor sal open. Ook sy oor sal open, Here, om te kan luister na die woord. Sy oor ook te kan, omdat hy onderscheid is in die lewe. Sy mond sal oorloop, Here, soos as sy liewenis in water, Here, van die woord van God. En hy sal gaan tye, so spreek die God van die leeuskade. Here, baie dankie, Here, vir haar hart, Here. Dat is geweldig, in Jesus' naam. Nee, dank je wel. Ja, broeder, geen naam. Dit is het woord, hier is een gesalfde vrouw. Amen. Die Bijbel is ook gezalfd. Amen. Zien, broeder, dat niet het zelf vaak niet vanaf voor gaan doen. Dit is een woord beschrijven en dan laten ze niet die wet. We doen het dag en nacht. Dag en nacht. Leer, ken, maar kennis moet. Ek begryp kennis van wat die woord van die Here gesê is. Ja, zuster, ik heb dan weer potlood, man. Ik moet er een meisje op een baan die met de school is. Oh, dat mag niet zeggen. We zijn nog een kleintje. Dis moet ons teken. Teken. Ik zoek het deze in een man. Oké, dan geef ik nog die 3 potloodjes. Dat is gezien. As jy die eerste stukjes maak, en jy dan sy nie openbaar, alles in die Genesis Bybel. En hy is stukkie van Jezus. Baie dankie. Mijn moeder, ik zie nou een vandaag zie ik nou weer het dichter dat ik ook maar nog in school. Dat hier dat ik verkoop. Hoeveel kan ik zien? Wat schrijven in school. Hoeveel is het? Wie is hoeveel? Dat is 3. Kijk, die is 4 potloodjes aan. Die ene moet je toch aan oma geven. Aan oma zei. Highlight. Ja, aan die Bijbel. Ja, maar kom ik. Geef maar oma die potloodjes. Ja. Ja, nee, die is klaar. Dank je, mama. Zoals die potloodjes van die 3 lange spannen in huis. En die 1 potlood is oma. Oma kan naar 1 potlood erbij. Amen.
Yes, moeder. Hij is moeder zoals zijn broer. Zijn moeder. Lekker naar Ja, als dit is ik heb voor ons gevraagd.